In die naam van die Vader, en van die Seun, en van die Heilige Gees. Amen. Mag die Here met u wees. En met die Gees. Ons is hier byeen om Jesus se lyding en dood te herdenk en om in besonder diep oor sy laaste oomblikke, sy laaste woorde na te dink, sodat ons gehoor kan gee aan dit vir ons redding. Kom ons sing nou saam. If your oe, If je later, zonnes op na Golgotha, zie mijn liefde, zie mijn smarten, wat ik voor je redden draag. Zwoorden, zij lijden zonde, ons Heere toegeloofd, dus toen afstand van die zonde, kom en zoek heen onbeloofd. wie sal ons glo as ons hiervan vertel? Wie sal die mag van die Here hierin kan raaksien? Hy was verag en deur die mense verstoot, 'n man van lyding wat pyn geken het, iemand vir wie die mense die gesig wegdraai. Hy was verag, ons het hom nie gereken nie. Die dienaar was soos 'n loot wat voor die Here uitsprei, soos 'n plant wat wortel skiet in die droë grond. Hy het nie skoonheid of pragt gehad dat ons na hom sou kyk nie. Nie die voorkoms dat ons van hom sou hou nie. Hy was verag en deur die mense verstoot, 'n man van lyding wat pyn geken het, iemand vir wie die mense die gesig wegdraai. Hy was verag, ons het hom nie gereken nie. Laat ons bid. Barmhartige God, soos wat ons nou daaraan dink, hoe u Seun ons sonde in sy liggaam op die kruis verdeur het, en hoe hy 7 keer gespreek het, 7 woorde van liefde, vra ons u om ons gehoor te seën, sodat ons harte mag inneem die offer van sy kruisliefde. Vader, Soos ons die 3 ure van sy lyding in geheue herroep, terwyl hy smartvol vir barmhartigheid vir alle siele uitgeroep het. Help ons om die diepte van sy liefde te begryp en maak ons waardig vir daardie liefde. Amen. O kom dit in kom dit van waar die wêreld dryft. Kom laat ons met Maria keer. Ons lieve Heer, ons lieve Heer, aan die Christ. Dis Heer
trek julle Heer aan die kruis. Bid om 'n hart vol van berouw, vol liefde, smarte, diep en kruis. Bid om bekeerde trane vloed, ons liewe Heer, ons liewe Heer, aan die kruis. Die eerste woord, 'n woord van vergifnis. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Toe hulle by die plek kom wat Kopbeen genoem word, het hulle hom daar saam met die misdadigers gekruisig, die een aan sy regter en die ander een aan sy linkerkant. Toe sê Jesus, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hulle het sy klere verdeel deur te lood. Meditasie op die eerste woord. Hulle weet nie wat hulle doen nie. Hulle weet nie. Hulle, wat Jesus doodgemaak het, wie is hulle? Dit is so maklik om ander te noem, ander te blameer, die Romeine, die skare, Pilatus, Herodes, Caiaphas. Hulle het almal 'n rol gespeel en saam gesweer teen Jesus, of eenvoudig net opdragte uitgevoer om die vrede te bewaar en om te sorg dat Jesus se koninkryk nie op hulle sin indring nie. En tog, waar is ons wanneer Jesus se koninkryk op ons koninkryk indring? Op ons vrede en orde indring, op ons vooruitgang en sekuriteit. Waar is ons wanneer die slagoffers van ons vrede smeek vir geregtigheid? Wanneer diegene wat deur ons orde uitgestoot is, vra vir medelee? Wanneer die hongeriges en eensames ons smeek vir 'n deel van ons vooruitgang, ons sekuriteit, ons mag. Waar is ons as Christus voor ons eie kruisig, voor ons oë gekruisig word? Verseker hy moes innerlik gewoed het teenoor die sondaars wat hom aan die kruishout vasgespijker het. Verseker, hy moes innerlik gewoed het teenoor ons vir bose dinge wat ons doen, die bose wat ons wetend en onwetend doen. Tog is daar medelee in die eerste woorde wat hy spreek. Hy spreek vir ons voor die Vader. Medelee wat hom laat mens geword het, medelee wat hom tot die kruis gedryf het, medelee wat ongelooflike genade bring, medelee wat oor die eeue weergalm aan almal wat deelneem aan die doodmaak van Christus, medelee wat vanaf die kruis dit uitbasyn. Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Liewe Jesus, uit liefde vir my het U die verskriklike lyding van die kruis verduur. Op die manier kon U my van my sondes verlos en my van die ewige straf wat my toekom kwytskeld.
Ek bid dat U barmhartigheid sal betoon aan almal wat sterwend is. En wanneer ek op my sterfbed lê, smeek ek U dat ek deur U kosbare bloed, wat om my ontwil uitgestort is, die ewige verlossing sal verkry. Gee my opregte berou vir al my sondes en help my om nooit my eie wil bo U wil te stel nie. My God, ek glo in U en in U alleen plaas ek al my hoop en verlange. Help my om U van harte lief te hê en die sonde met my hele hart te verafskuw. Here Jesus, U het die lewe vir ons gegee. U het gelei en gesterf, sodat ons heel gemaak word. Wat het ek jou gedaan? Het ek jou beleer? Of wat het ek begaan? Ek het jou uitgeland, gelei met sterk verlossing aan. Daarvoor het jy die kruis vir my bereid. Die tweede woord, 'n woord van verlossing. Dit verseker ek jou, vandag nog sal jy saam met my in die paradys wees. Een van die misdadigers wat daar gehang het hom gelaster deur te sê, as jy dan nie die Christus nie, red jouself en ons ook. Maar die ander een het hom tereggewys en gesê, as jy nie bang vir God nie, jy ondergaan tog dieselfde straf as hierdie man. In ons geval is dit regverdig, want ons ontvang die verdiende straf vir ons dade. Maar hierdie man het niks verkeerds gedoen nie. Verder sê hy, Jesus, dink aan my wanneer U in die koninkryk kom. Jesus antwoord hom, ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Meditasie op die tweede woord. Hoe dikwels is ons nie soos die eerste dief nie, vol woede, bitter, omdat ons nie van ons sonde gered word nie, vol haat, omdat ons ly as gevolg van die sonde van ander. Hoe graag wil ons nie hê dat God net sy vingers moet klap en regmaak wat ons verkeerd gedoen het, wat ons ander toegelaat het om verkeerd te doen. Hoe maklik is dit nie om uit te roep, red my, verlos my, help my en om teen God in opstand te kom, wanneer daar geen wonderkuur is nie, geen wonderbaarlike herstel, geen legioene van engele om pyn weg te neem en genesing te bring nie. Hoe maklik is dit nie om die Messias te hoon, die goedheid van God te bespot en die lig van die wêreld te veroordeel, omdat ons onwillig is om te aanvaar wat ons gedoen het. Tog is daar goedheid, daar is 'n kuur vir sonde, 'n kuur wat nie wonderbaarlike oplossings beloof nie, maar beloof dat die pyn van sonde nie die einde is nie, dat wanneer alles dit verby is, wanneer die lyding verby is die finale woord nie marteling en verlies nie, maar lewe. Lewe wat voortspruit uit die stof. Lewe verander en vervul in paradys. Aan die goeie dief, aan die een met wat nog in staat is om die goeie in die lewe raak te sien, aan die een wat probeer om te troos en daardie goeie te beskerm,
aan die een wat die goeie gesoek het, wat vertroosting gee. Vandag nog sal jy saam met my in die paradys wees. Liewe Jesus, uit liefde vir my het U die verskriklike lyding van die kruis verduur. Tog het U onmiddellik en met soveel sorg en liefde gereageer op die goeie dief, toe hy U as die Seun van God erken het. Ontferm U net so oor my en alle gelowiges in 'n uur van angs. En wanneer ek op my sterfbed lê, smeek ek U dat ek deur die kosbare bloed wat om my ontwil uitgestort is, die ewige verlossing sal verkry. Gee my siel 'n vaste geloof wat my nooit sal val nie. Laat die versoekinge van die bose my nie verlei nie en gee my die krag om die paradys altyd voor oë te hou. My God, ek glo in U en in U alleen plaas ek al my hoop en verlange. Help my om U van harte lief te hê en die sonde met my hele hart te verafskuw. Here Jesus, U het die lewe vir ons gegee. U het gelei en gesterf, sodat ons heel gemaak word. Al jou agtervolgers Het ek met krag gedwing en vir jou geskrywe, met soete hemelbrood, jou veilig deur die see laat gaan, jou water uit die rots laat staan. Daarvoor het jy die kruis vir my berei. Die derde woord, 'n woord van verhouding. Daar is die seun, daar is jou moeder. By die kruis van Jesus het ook nog sy moeder en sy moeder se suster en Maria, die vrou van Klopas, en Maria Magdalena gestaan. Toe Jesus sy moeder sien en die disipel vir wie hy baie lief was, wat by haar staan, sê hy vir haar, daar is die seun. Daarna sê hy vir sy disipel, daar is jou moeder. Van daardie oomblik af het die disipel haar in sy huis geneem. Meditasie op die derde woord. Wie kan die hartseer begryp? Die droefheid van Maria wat haar seun sien ly. Die droefheid van Maria wat hom sien sterf. En wie kan die droefheid van haar seun begryp? Die seun wat sy moeder sien ly. Wat 'n geskenk kan 'n man sy moeder gee? Wat kan hy haar offer as hy weg is? Hoe kan hy haar uithelp, haar vashou, haar vertroos, haar eer? Vrou, daar is die seun. Hier is een wat ek bemin, om jou te bemin en vir jou lief, om vir jou lief te hê. Iemand wat my ken. Een wie my broer is en wat van my kan praat. Iemand wat jou kan vashou, jou vertroos en jou eer. Een wat jou in jou hartseer deel. Hier is jou moeder. Hier is een wat ek bemin. Vir jou om te bemin en vir jou om lief te hê.
die een wat my opgevoed het, die een wat my gevoed het, die een wat my trane afgevee het, die een wat my drukkies gegee het, die een wat saam met jou huil. Moeders, kyk na julle kinders. Kinders, eer julle moeders. Liewe Jesus, uit liefde vir my het U die verskriklike lyding van die kruis verduur. Selfs in U oomblik van allergrootste pyn het U nog altyd aan my gedink en my 'n moeder gegee wat altyd my belange op die hart sal dra. Deur haar gee U ons nog 'n verdere waarborg van die liefde en sorg vir ons. Gee my die krag om my vertroue in U te plaas. Laat my vertroue U die leiding van my lewe gee. Ontferm U oor my en almal wat in doodsangs verkeer. Laat ek reken op die kragtige voorspraak van die moeder Maria. En wanneer ek op my sterfbed lê, smeek ek U dat ek deur U kosbare bloed wat om my ontwil uitgestort is, die ewige verlossing sal verkry. Gee my hart die vaste vertroue dat U my nooit in die steek sal laat nie. Help my om U van harte lief te hê en die sonde met my hele hart te verafskuw. Here Jesus, U het U lewe vir ons gegee. U het gelei en gesterf, sodat ons heel gemaak word. 40 jaar het ek jou Deur die woestyn gelei, koelte in die son brand, lig in die nag versprei, en jou met trou verlosser hand, gebring na die beloofde land. Daarvoor het jy die kruis vir my berei. die 4de woord, 'n woord van verlatenheid. My God, waarom het U my verlaat? Teen 12 uur die middag het daar duisternis oor die hele land gekom en dit het tot 3 uur geduur. Om 3 uur het Jesus hard uitgeroep, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Dit beteken, my God, waarom het U my verlaat? Meditasie op die 4de woord. Van al die lyding van daardie martelendesdag, die wonde van die sweetslaa en die foltering, die wrywing van die doringkroon op sy kop, die stuiptrekkings van sy gemartelde, ontwaterde liggaam, terwyl dit in die son die heel dag hang. Bereiks niks beter as hierdie eisingswekkende kreet van alleenheid bereik. My God, waarom het U my verlaat? Jesus, wie sy doel en krag uit God se teenwoordigheid geput het, wat onderskraag
was deur die onmiddellike nabyheid in sy verhouding met God, en wie volhard het deur die tasbare krag van God, wat altyd in hom gewerk het, wat altyd die kern van lewe en vrede was, vind hom absoluut alleen aan die kruis. Jesus, wie in wese God is, vind hom uiters absoluut en angswekkend alleen, afgesny van alles, dit wat lewe en asem gee, afgesny van alles, dit wat doelgerigtheid en hoop gee, afgesny van die bron van sy wese, afgesny selfs van homself. Tuimel die dieptes van die menslike toestand in, om in die plek van uiterste afwesigheid van God te hang, in die plek van sondaars, in die plek van diegene wat God verwerp. My God, waarom het U my verlaat? In hierdie woorde is die sentrale geheim van die kruisiging opgevang, wat nie ten volle begryp kan word nie, dat daar geen angs so diep, of 'n plek so ver verwyder van vreugde, lig en liefde, van die einste hart van God, waar God nog nooit tevore was nie, en waar God ons nie kan ontmoet om ons huis toe te bring nie. Liewe Jesus, uit liefde vir my het U die verskriklike lyding aan die kruis verduur. U lyding was nie net liggaamlik van aard nie, hoe vreeslik dit ook was. Geestelik moes U verduur, hoe op daardie pynlike oomblik deur die ewige Vader verlaat is. Selfs dit het U vir my gedoen. Daardeur het U die hel ervaar van hoe dit voel om van God geskei te wees. En wanneer ek op my sterfbed lê, smeek ek U dat ek deur U kosbare bloed, wat om my ontwil uitgestort is, die ewige verlossing sal verkry. Gee my die krag om ewige pyn en lyding te verduur, selfs waar ek verlate van God voel, sodat ek ten einde laaste my ewige geluk by U sal vind. Help my om U van harte lief te hê en die sonde met my hele hart te verafskuw. Here Jesus, U het U lewe vir ons gegee. U het gelei en gesterf, sodat ons heel gemaak word. Wat nog was ek schuldig, wat meer wil jy nog hê, as my Here wil, het ek jou aangeleer, maar lange vrug het jy gerug, door my as ek gaan laat drink, en ook daarbij die kruis vir my berei. Die 5de woord, 'n woord van benoudheid. Ek is dors.
Hierna het Jesus, met die wete dat alles klaar volbring is, en sodat die skrif vervul kan word, het gesê, ek is dors. Daar het 'n kan vol suurwyn gestaan. Die soldaat het toe 'n spons vol suurwyn op 'n hisoptakkie gesit en dit teen sy mond gehou. Meditasie op die 5de woord. Daar is 'n soort tydloosheid om aan die kruis te hang. Dit is nie 'n stille, pynlose dood nie, wat in een glorieryke oomblik van martelaarskap verby is nie. Soos om deur leeu's uitmekaar verskeur te word. 'n Kruis is ook so goed as 'n instrument van foltering, soos 'n galg waaraan gehang word. En soos die dag aansleep, strek sekondes na minute, wat dan na ere toe rek, totdat daar 'n punt kom, waar tyd nie meer bepaal kan word nie, behalwe in die geleidelike verswakking van die liggaam. En sy altyd groeiende vereistes, vir daardie middel wat so broodnodig is vir lewe, so fundamenteel vir alle lewende dinge, so basies tot ons bestaan, soos ons dit weet. Water. Water om 'n droë en gebarste lippe nat te maak. Water om 'n geswelde tong vry te maak. Water om 'n erg krapperige keel, wat nie meer genoeg vars lug kan inasem nie. Water om hoop lewendig te hou. Water om lewe nog net vir 'n rukkie lange lewendig te hou. Water vir 'n gekruisigde man is lewe. Ek soek U, o God, my God. Ek dors na U. Ek smag na U, soos 'n dor en droë land, 'n land sonder water. Wie kan sê of hierdie woorde van Psalm 63 nie deur Jesus se verstand gegaan het nie? Maar 'n dors vir water is 'n dors na lewe. En 'n dors vir lewe is 'n dors na God. Wat strome in die woestyn beloof, magtige riviere in droë land, en lewende water om elke traan weg te was. Hier aan die einde blyk al daardie beloftes ver weg te wees, ver verwyderd. En tog Jesus, verlaat deur God, kleef aan die herinnering en die hoop van die lewe. Ek het dors.
Liewe Jesus, uit liefde vir my het U die verskriklike lyding aan die kruis verhuur. Die woedende maalstroom van U passie was nie genoeg om U liefdevolle hart se dors te les nie. Is ek dors vir die waarheid? Is ek dors vir geregtigheid? Is ek dors vir die ware lewe? Dors ek met my hele hart na Jesus? En wanneer ek op my sterfbed lê, smeek ek U dat ek deur U kosbare bloed, wat om my ontwil uitgestort is, die ewige verlossing sal verkry. Gee my die vuur van die goddelike liefde, dat my hele wese sal dors, sal smag om vir ewig by U te wees. Help my om U van harte lief te hê, en die sonde met my hele hart te verafskuw. Here Jesus, U het U lewe vir ons gegee. U het gelei en gesterf, sodat ons heel gemaak word. Onder alle nasies het ek jou uitgesoek, maar jy het Barnabas gekies en met gevloek. Met woordens het jy my gewoon, my woord is die gestaan gewoon. En sê, wacht oor, my aan die kruis oor. Die zesde woord, 'n woord van oorwinning. Dit is volbring. Nadat Jesus die suurwyn gekry het, het hy gesê, dit is volbring. Toe het hy sy kop vooroor laat sak, en die laaste asem uitgeblaas. Meditasie op die zesde woord. Wat 'n sug van verligting. Wat 'n kreet van bevryding. Dat einde laaste, na wat gelyk het na eindelose pyn, brede foltering, is dit uiteindelik verby. Die lyding het geëindig. Die beproewing is oor en niks meer bly oor. Maar net die geseënde vrede van die afwesigheid van alle sensasie. Wanneer daar net pyn oor is, dan as hy verbygaan die grootste seën van alles. Selfs al kom sy einde
ook net met die dood. Maar Jesus se kreet is meer as net die verwelkoming van die einde van pyn. Dit is meer as die vreugde oor die bevryding wat die dood bring. Hy sê nie net, dit is verby nie. Hy sê, dit is volbring, vervul, voltooi, afgehandel. Jesus se kreet is nie een van verslaan, mislukking en wanhoop nie. Maar dit is 'n kreet van sukses en oorwinning, selfs in die oomblik van dood. Dat die wedloop is gehardloop, dat hy uitgehou het tot die einde, dat die inspanning is verby, en die stryd is gewen. Jesus se kreet is een van verligting, verseker, maar dit is ook een van oorwinning. Die werk waarvoor hy gekom het, is voltooi. Daar is niks meer by te voeg of aan te las nie. Dit is klaar. Liewe Jesus, uit liefde vir U, het U die verskriklike lyding aan die kruis verduur. Hoe wonderlik om te weet dat U ons verlossing volbring het, dat dit vir eens en altyd afgehandel is. Ons wat die kinders van U toorn en verdoemenis was, is nou U aangenome kinders, erfgename van die hemel. Begryp ons die groot waarheid, leef ons dit uit, en wanneer ek op my sterfbed lê, smeek ek U, dat ek deur U kosbare bloed, wat om my onwil uitgestort is, ewige verlossing sal verkry. Gee my die krag om die verganklike wêreld en al sy versoekings af te sterf. Gee my die krag om nee te sê vir my eie verkeerde begeertes en verlangens. Help my om U van harte lief te hê en die sonde met my hele hart te verafskuw. Here Jesus, U het U lewe vir ons gegee,
U het gelei en gesterf, sodat ons heel gemaak word. En God genade, Heilige God begeer, heilige en sterkte, voor wie ons aanspoor weer, ons sterflike en heilige Heer, wil ons tot U ons God bekeer, dat ons mag weer gekruisigde vergeer. Die sewende woord, 'n woord van herinniging. Vader, in die hande gee ek my gees oor. Jesus het hard uitgeroep, Vader, in die hande gee ek my gees oor. Na hierdie woorde het hy die laaste asem uitgeblaas. Meditasie op die sewende woord. Dit is die einde, die uiteindelike einde. Die beproeving is verby. Die einde van sy lyding vir Jesus en hy alleen aan die kruis gemartel, uitgeput, deur vriende verlaat, deur God versak, die slang na die laaste asem en die versameling van krag vir die finale kreet. Waarom het hy verkies om so aan die einde om te spreek? Waarom sal hy nog die laaste druppel energie inspaar? Om met harde stem uit te roep, kon God nie sy gedagtes hoor nie. En sy God nie die enigste was wie dit moes hoor nie. Miskien was sy stem kliphard, sodat ons ook sy finale toewyding van sy siel mag hoor. 'n Toewyding, 'n vasberadenheid, ten spyte van die pyn, ten spyte van die spot, ten spyte van die doodstryd, ten spyte van verskriklike alleenheid. 'n Toewyding gemaak aan God, voor die opstand, voor die oorwinning van die koninkryk, voor enige versekering anders as net dit wat geloof kan bring. Jesus vertrou sy gees, sy lewe en alles dit wat dit betekenis gegee het, aan God in geloof toe. Self op die punt van sy eie verlatenheid en die goeie so ver weg blyk te wees, verklaar hy sy geloof in God. Die duisternis kan dit nie oorwin nie. Vader, in die hande gee ek my gees oor. Liewe Jesus, uit die liefde vir my het U die verskriklike lyding aan die kruis verdien.
aan die kruis het u die hoof gebuig en die asem uitgeblaas om my te red, sodat ek nooit weer my kop voor die sonde hoef te buig, nooit my laaste asem vir die bederf hoef uit te blaas. En wanneer ek op my sterfbed lê, smeek ek u dat ek deur u kosbare bloed wat om my onwil uitgestort is, die ewige verlossing sal verkry. Gee my die genade om my hart aan u te offer, om my lewe, my gees aan te bied. Laat my lewe en my dood u behaag. Help my om u van harte lief te hê en die sonde met my hele hart te verafskuw. Here Jesus, u het die lewe vir ons gegee. U het gelei en gesterf, sodat ons heel gemaak word. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Doch het hy ons lyding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra. Maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, wat deur God geslaan en gepynig word. Oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat ons vrede moes bring, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons het almal gedwaal soos skape. Ons het elkeen sy eie pad geloop. Maar die Here het ons almal se sonde op hom laat afkom. Hy het 'n straf gekry by die goddeloses. Hy was by sondaars in sy dood. Al het hy geen misdaad gepleeg nie, en al was hy nooit vals nie. Were you there when they crucified my Lord? Were you there when they crucified my Lord? Oh, sometimes it causes me to tremble, tremble, tremble. Were you there when they crucified my Lord? Were you there when they nailed him to the tree? Were you there when they nailed him to the tree? Oh, sometimes it causes me to tremble, tremble, tremble. Were you there when they nailed him to the tree? Here God, U het alles gegee
Jesus, die woord wat vlees geword het, mag ons gehoor gee aan die woorde van Christus, die lewende woord self. Mag die woorde van Christus ons 'n lamp op die pad wees. Mag die woorde van Christus ons die ewige lewe gee. Mag die woord van Jesus onder ons woon en vlees aanneem. En elkeen van ons wat nagedink het oor die laaste woorde van die gekruisigde. Ons Vader, en alles deur hom, ons gekruisigde Heiland, in die gebed wat hy ons geleer het. Onse Vader, wat in die hemel is, laat uw naam geheilig word. Laat uw koninkryk kom, laat uw wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Geef ons vandag ons daglikse brood, en vergeef ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Amen. Were you there when the sun refused to shine? Were you there when the sun refused to shine? Oh, sometimes it causes me to tremble, tremble, tremble. Were you there when the sun refused to shine? Were you there when they pierced him in the side? Were you there when they pierced him in the side? Oh, sometimes it causes me to tremble, tremble, tremble. Were you there when they pierced him in the side? Were you there when they laid him in the tomb? Were you there when they laid him in the tomb? Oh, sometimes it causes me to tremble, tremble, tremble. Were you there when they laid him in the tomb? Laat ons bid. Allerheilige Moeder van Smarte, 3 ure lang het U aan die voete van die kruis gestaan en die doodsangs en sterwe van die geliefde seun aanskou. Staan hy my in my uur van smart, in my oomblik van nood en angs. Ook ek 'n kind van smarte, en waar ek voor my eie kruislyding staan kom, bid ek om U kragtige voorspraak. Help my sodat ek waardig gevind mag word om vir ewig in die heerlikheid van die goddelike seun te deel. Mag die Here met U wees en met U gees. Van 'n sieklike en onvoorsiene dood bewaar my, o Heer. Van die lokvalle van die duiwel bewaar my, o Heer. Van die ewige dood bewaar my, o Heer. En mag die Hemelse Vader en sy Seun en Heilige Gees U almal seën wat deelgeneem het deur hierdie vertoning. Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Gaan heen in vrede en mag die Gees van Christus met U gaan.